Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meyburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrijdagochtend om 6 saam met my. Nou ons weet volgens ons inleiding wat ons maandag behandel het rondom versoeking en die eerste versoeking waardeur Jesus gegaan het, besef ons dat het onvermijdelijk is dat versoekinge na ons kant toe sal kom en dat het Godse wil is dat ons versoeking sal weerstaan en dit sal oorwin en daarvoor gee God ons die krag. Nou een manier hoe ons versoeking kan weerstaan is deur kennis van die woord. Kom ons lees Matteus 4 vers 5 tot 7 die versoeking wat Jesus op hierdie oomblik moes deurgaan. Toe neem die duivel Jesus saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. Dit is mos die woord nie, Psalm 91 vers 7 en Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Nou Jesus se antwoord kom uit Deuteronomium 6 vers 16 waar daar staan, jy mag God nie versoek soos by massa nie. Nou massa is opgeskryf, die verhaal van massa is opgeskryf in Exodus 17, die volk het uitgetrek uit Egypte op pad na die beloofde land en terwyl hulle op pad is deur die woestyn het hulle dors geword, daar was nie water beskikbaar nie. In Exodus 17 vers 7 het die volk teenoor God gerebelleer en hulle het God versoek deur te sê, is die Here in ons midde of is die Here nie in ons midde nie? Gaan die Here ons help of gaan die Here ons nie help nie? Gaan ons doodgaan van die dors of gaan die Here vir ons water voorsien? En die woord van die Here sê, Jesus sê, daai is 'n manier hoe die volk God versoek het om te sê, gaan die Here ons help? Sal die Here ons help? Is die Here hier? Is die Here nie hier nie? Dis 'n manier hoe God versoek word en jy kan nie van God verwag om net elke keer gereed te staan om jou te help wanneer jy 'n impulsiewe besluit gemaak het en 'n ondeurdinkte besluit gemaak het nie. Dit is wat Exodus 17 vers 17 sê. En dan natuurlik het Satan Jesus versoek uit die skrif aangehaal uit Psalm 91 vers 11 tot 12. Nou as ons na hierdie vier skrifte lees, dan gaan jy duidelik verstaan hoe die Satan die Bybel verdraai om sy sin te kry en 'n houvas te kry ook op mense se siele deur die skrifte verdraai. Nou heel eerste sien ons wat ons gister ook gesien het. Die duivel sê, as u die seun van God is, soos gister, sê vir die klippe dat hulle brood word. En hierdie keer weer, as u die seun van God is, spring van die dak af. Die Here sal mos sy engele aangaande jou opdrag gee om jou te beskerm. En hoekom doen die Satan dit? Om weer eens Jesus se godheid te toets of hy werklik seun van God is. Want hy wil getoets het as Jesus sou spring en God help hom en God vang hom deur die engele, dan sou hy gesê definitief Jesus is die seun van God. En as God hom nie gevang het nie, dan het hy gesê, u is definitief nie die seun van God nie. Weet jy wat, God het nie nodig om homself te bewys in elk geval nie. Die Satan weet wie Jesus is, maar kyk net hoe slee hy is. Hy weet wie Jesus is, hy weet wie God is, hy weet wie die seun van God is, en toch kom hy om te versoek om te kyk, kan hy die seun van God nie laat val nie. Tweede gedagte, Satan gebruik 'n baie algemene skrif wat ons almal van hou om te gebruik in ons gebede en onder medegelowiges. Hy sê, God sal jou beskerm, hy sal sy engele aangaande jou opdrag gee, soos die woord ons sê in Psalm 91 vers 11 en 12. Dit is mos die waarheid. Maar kyk, dis die sleuit van Satan en beklemtoon hoekom ons die woord in konteks sal lees en verstaan. Daar is 'n ander beginsel wat saam met Psalm 91 vers 11 tot 12 loop. Die Here sal jou beskerm, maar daar is 'n voorwaarde. Nou Satan wil hê Jesus moet vir geen goeie rede, en ek wil dit benadruk, Satan wil hê Jesus moet vir geen goeie rede van die tempel se dak afspring en God toets om te sien of God sy woord gestand sal doen en volgens Exodus 17 vers 7 of God hier saam met hulle is, met ander woorde of God alom teenwoordig is. Weet jy hoe werk Satan met 'n mens se kop?
Hij zal voor die mens makkelijk sê, vat die kans. Koop die bezigheid, ga naar die vennootskap. Die Heere is met jou, dit zal met jou goed gaan. Hij zal zelfs voor jou sê, ach man, doen hier die zonde. Dit is niet zo erg nie, onthou jy daar in die tuin van Eden, nee? Dit is niet zo erg nie. Die Heere se woord gaan in teendeel waar word oor jou leven. Jy sal kennis besit wat jy nog nooit besit het nie. So eet van die vrug. Jy gaan suksesvol wees, plan die produk, raak hier en daar betrokken, spring, die Heere sal sy engele opdracht gee om saam met jou te gaan en te beskerm. En daardoor toets ons God deur te verwag dat God met sy hemelse weermag altijd gereed moet staan om elke situatie voor ons uit te sorteer wat ons menigmaal sonder goeie oordeel doen of aanpak. Dis wat die Satan wil hê. Die Satan wil hê, Jesus, spring sommer maar net. God sal jou ons vang. Jy hoef nie eens te dink daaroor nie. Jy hoef nie eens te beplan nie. Jy hoef nie eens te sê, weet jy wat, ek kan nie nou net spring nie. Nee, spring sommer net. God sal jou beskerm. Dit staan ons in die woord. Hy gooi die skrif so asof dit niks seggend en niks waarde het nie. Jy weet, Satan wou gehad het, Jesus moes spring vir geen rede en verwag God moet Jesus 'n verkeerde, impulsieve oordeel te hulp snel en daardoor te bewys dat God God is en dat Jesus God is. Jy weet, die Israeliete wou nie glo dat God hulle uit Egipte land eerstens gehaal het nie en tweedens dat God vir hulle gaan sorg in die woestyn nie. Hulle wou gehad het, God moes homself bewys deur aan hulle alles te voorsien, sonder dat hulle iets aan hulle eie situasie hoef te doen. Hoekom sê ek dit? Hoekom sê die Here dan, julle versoek my as julle vra vir water? Is dit nie natuurlik om te vra vir water nie? Maar toch het die volk God versoek daardeur, en dit sê vir my, iewers is daar 'n beginsel wat hulle mis in die Godheid. God wou gehad het, hulle moes dalk eie initiatief geneem het, ek sal nie weet nie, maar dit het God nie aangestaan, dat die volk gewonder het, of God ooit in hulle midde is nie. Nou ek wil hê ons moet 'n bietjie kyk na Satanse verleiding uit Godse woord van Psalm 91. Satan sê, daar staan geskrywe, God sal jou beskerm deur engele te stuur. Maar, die interessantheid van alles, hy haal die skrif heeltemal buite konteks aan, om Jesus te wil verlei, en net so om vir my en vir jou as kind van God ook te wil verlei. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die skrif. Psalm 91 vers 1 tot 4, kortliks gesê, hy wat by God skuil en God sy toevlug maak, hy is die een wat God sal beskerm. Die tweede gedagte is vers 5 tot vers 12, lees ons, beskryf die psalmdigter 'n hele lys goed wat met jou kan gebeur, goed waaroor jy nie beheer het nie, wat jy meestal geen kennis van het, wat die vyand jou kan en wil aandoen, en uit hulle allemaal sal die Here met sy hele hemelse weermag jou van beskerm. Dit gaan met ander woorde na jou toe aankom. Dit is nie goed waar jy gaan inspring nie. Jy sal sien hoe die vyand in vers 13 jou skade wil aanrig. Dit is hoekom vers 13 praat van op die slang en die adder sal jy trap en hulle sal jou niks maak nie. Hy sal jouself wil doodmaak, en die woord van die Here sê, jy sal op hom kan trap, jy sal die planne van die vyand sal jy tot niet maak. In vers 14, omdat jy God lief het en God ken, sal God jou red en jou beskerm, dis 'n belofte uit die woord. Vers 15, en wanneer jy uit nood sou roep na God, met alles wat jy sien, nou jou, na jou toe aankom, dan sal God jou red. Daarom kan ek en jy sê dat Psalm 91 niks sê van allerhande goed wat ons wil doen of allerhande goed wat ons kan doen of wil hê, en God sal altyd aan diens wees om ons daarmee by te staan nie. So daarom is dit dan duidelik hoe Satan ons versoek. Hy versoek ons met en uit die skrif buite konteks aangehaal. En tweedens, om die gedagte by ons te laat posvat dat ons kan maak net soos ons wil, want God sal ons altyd beskerm en dat daar nie slegte konsekwensies van ons impulsiewe, onoordinkte en vleeslike begeertes sal wees nie, want ons is mos kinders van God. Onthou een ding, God verwag altyd rentmeesterskap van ons. As jy die geld het om 'n besigheid te koop, die Here verwag rentmeesterskap van jou. As jy kind van God is, God verwag rentmeesterskap van jou. Enige besluit wat jy maak, moet jy maak met die wete dat dit moet God se wil wees en dit moet God se goedkeuring wegdra.
dat wanneer ek en jy iets wil doen, dat ons raad sal inwin en 'n kosteberekening sal doen alvorens ons optree met die gedagte om terug te val op Godse genade. Ek spring blindelings in 'n ding in, soos wat die Satan wou gehad het, Jesus moes net blindelings van die tempel se dak afgespring het, want die engele sal hom mos maar vang. Nee, dit is nie die plan van die Here nie. Die plan van die Here is nie om blindelings alles te doen wat ons graag wil doen, en hy sal maar net eenvoudig altyd daar wees met sy hele hemelse weermag om ons altyd te vang wanneer ons altyd die foute maak nie. Nee, die Here wil hê ons moet ons geestelike insig en ons denke wat die Here vernuwe het, en die kennis en die wysheid en die insig wat die Here ons gegee het, moet ons gebruik tot ons voordeel. En dan wanneer ons binne daardie omstandighede besluite en keuse uitoefen en ons val dan in 'n krisis, dan is die Here daar met ons, want die woord van die Here sê dat hy sal daar wees wanneer die skade na ons kant toe kom, en wanneer al hierdie pyle afgevuur word en die siektes na ons toe kant toe kom en ons is binne die wil van die Here en ons skuil by die Here, dan sal die Here ons beskerm, en dan sal hy sy engel aangaande ons opdrag gee om ons te beskerm. So ek wil afsluit om te sê, laat die woord van God jou lei as jy in versoeking kom. Hoekom sê ek so? Want Dawid sê, die opening van die woord bring vir ons lig. Môre gesels ons oor, aanbid my. Dit is wat die Satan Jesus mee versoek het.